Goeiemôre. What a privilege and an honor to be here. Ek kan nie glo ek is in Goodwood nie. Ja, amazing. Baie dankie vir die fantastiese voorreg om saam met familie te kan kuier. Ek wil volgens sê ek voel of ek by die huis is. Dink ek maar julle is so bly daaroor. Miskien kan ek dit weer sê, ek voel of ek by die huis is. Ja man, ek net vir die van die wat my nou dalk nie ken nie. Ek baie dankie vir hierdie great movie. Ek het amper nie ou geken op die movie nie. Dis baie nice. Dis 'n groot voorreg om met julle Pastor Gerald en die leierskap, dankie dat julle my vertrou met die geleentheid om hier te gesels vanoggend. Ek is 'n bietjie ongemaklik nou want ek is nie gewoond om voor so baie mense te praat nie. Maar dankie vir die voorreg wat julle my gee. Ek ook nou kan blootgestel word aan sulke groot gehore. Dis fantasties. Baie dankie. Ek voel regtig baie gevlei en geëer. 'n Vriend van my het 'n manier wat hy dinge sê. Sy naam is Piet Band. Voordat ek daar kom, want ek het eers gou sê, die van die wat my nie ken nie, ek het groot geword hier in Goodwood. Ek het die voorreg gehad om 'n paar jaar hier te wees. Tot hulle vir my gesê, asseblief in die naam van die Here gaan net. Ek het gegaan net. Nie regtig nie. Nee. Pastor Rico Botha, goeie leraar en 'n goeie leier in ons lewe, het vir my gesê hier in 2004, Etienne, dinge gaan nie gebeur vir jou hier by Goodwood nie. Maar daar's iemand wat 'n sangleier soek in Kuilsrivier. Toe sê ek, wil nie vir my sê, dis Pastoor Stoffel Ensler nie. Toe sê, ja, dis Oase, Kuilsrivier Lewensentrum. Gaan help hulle daar met lof en bring. Toe sê ek, nooit, daai ou met klare hartomleiding gehad. Imagine ek gaan soek, dan gaan ek hom dalk nog een gee. Maar langs door die kort te maak, ek Lesotho toe in 2006 het ons voltyds beroep en ons eer die Here vir die voorreg wat ons het om nou in sy diens te staan. Maar hierdie vriend van my, Piet Band, het 'n manier as hy 'n boodskap wil oordra, dan sê hy vir jou, picture this, Sicily 1935. Dan moet jy die prentjie kry. Nou ek wil gewoon jy moet verwonderlik saam met my droom. Picture this, Thursday morning, 15 October 1968. Vredendal Staatshospitaal. 5:05 die oggend. Na amper 3 dae van kraam word 'n 9 pond 10 baba gebore. Die derde van 3 kinders, daar sou nog enetjie wees wat ongelukkig dit nie gemaak het nie. Pa is 'n waterbeheerbeampte op Koekenaap, ma werk vir 'n Jood in 'n winkeltjie en hier word hierdie seentjie gebore. Sy het intendeel gehoop het gaan 'n dogter wees, want sy naam sou Priscilla wees. En toe word dit 'n seun. Hy sou opgroei en groot word op 'n dorpie Ceres aan die ander kant in die Wes-Transvaal, later verhuis na Hendrik Vervoerdam, later na Riversdal, daarna Kraaifontein, waar hy sou opgroei en saam met sy ma groot word in die gemeente daar, betrokke raak by die jeug polisie college toe gaan vir 20 jaar en daarna voltyds bediening toe gaan. En op hierdie seun se pad was daar 'n paar uitsprake. Onder andere 2 weke voor hy begin blok in matriek. Kom sy voorligting onderwyser na hom toe, kom staan voor hom en wys hom 'n vinger en sê, jy sal nêrens in die lewe kom nie. Wow. Sy eie familie sê vir hom op 'n stadium, toe hy bediening toe gaan, kom ons kyk hoe lank gaan dit in. Iemand noem homself op 'n stadium, omdat hy vurig is en lief is vir die Here en vir God iets wil doen, sê hulle op 'n stadium, pas op vir hom, hy's 'n loose cannon. Selfs nadat hy georden is en voltyds in bediening staan, sê sommige nog steeds, ek wonder hoe lank gaan dit in. Daai seun se naam is Etienne van Wyk Marie. Seun van Pierre en Esther, een van 3 kinders, oudste suster Mariana, ouer broer Jacques. En toe's ek gebore. En ek is ook van Wyk. My tweede naam. En weet jy wat besef ek, dat God die Vader gebruik gewone mense soos ek en jy. Jy het nie 'n doktersgraad nodig nie. Ja, hierdie seun het later gaan studeer in die polisie verlaat na 20 jaar as 'n luitenant-kolonel. Hy gaan studeer by Noordwes Universiteit en sy doktoraat afgehandel in 2011 in
developing leaders in a post-apartheid South Africa, maar nie om iemand te impress nie, omdat hy het gesê, before I'm 45, I'm going to do this. Nou, ek het keuses gehad in die lewe. Ek kon kies om te luister na my meneer wat gesê het, jy gaan niks in die lewe word nie. En daar iewers in 'n hoekie gaan sit het en niks geword het nie. Of 'n besluit geneem het, I'm not going to end up the way people say I'm going to end up. I'm going to end up the way God dreams about me. And if you just think on what God is dreaming, the Word of God says in Jeremiah 29 that He has good thoughts about me. Dreams to give me the future that I have hoped for. Dis wat die woord sê. Watter droom het jy nog in jou lewe? Luister jy na die droom wat mense oor jou het, of droom jy nog die droom wat God vir jou het? Jy sien wat ons kan ons baie maklik steur. As gevolg van televisie, die media, menslike voorstellings en verwagtinge, natuurlik 'n paar vooraf opgestelde idees en dan die verkeerde gevolgtrekkings. Dan mag dat van iemand wat vanoggend 'n heeltemal ander idee gehad het van wie ek is. En dalk nou teleurgestel kan wees en sê, ons het nou eintlik verwag dat hier vanoggend 'n teoloog met ons gaan praat. Halleluja, liewe broeder en susters, waar hy vir ons die woord gaan kom opbreek. Nee, ek is 'n normale ou. Yes. En ek het agtergekom, God gebruik gewone ouens. Yes. En hy love dit. Gaan kyk maar in sy history. Ek meen, hallo, Jesus stap een oggend op die strand. En hy kom met 'n ouens wat na vis stink. Yes. En hy sê, volg my. Hulle hande is nog vol bloederigheid van die snoek wat sy kop gebreek was oor hulle arm, of dalk die lyn wat hulle vingers gesny het, vol skimme, dalk het die mes geglip iewers pastoor Henry en hom raak gesny. They were the people he chose to follow him. Yes. En hy sê vir daai gewone ouens, ek gaan van julle vissers van mense maak, because you understand something about catching. Yes. Yes. Gewone mense. Hy gebruik gewone mense. Mense het die verkeerde gevolgtrekkings. 9 uit 10 van die kere het mense 'n verkeerde gevolgtrekking van jou. Yes. As jy in 'n vertrekking stap, is hulle, julle kan jy nou stil wees, hier kom die pastoor, die man van die Here. Oh, sit weg dit en doen dit en maak so, maak die TV toe, alles. Kan ek jou sê wat is die grootste probleem in ons samelewing vandag? Daar's te veel pretend. Mense gee voor wat hulle nie is nie. Kyk, ons het ons kerkgesigte en ons het ons huisgesigte en werkgesigte. By die werk is dit, hallo, hoe gaan dit? By die huis is dit, yes, maak 'n koppie koffie. By die kerk is die meetsnoere, die vir my vanmôre op gunste plekke geval. En die kinderpyk wat jy sê, hallo, maar is druk jy met by die kerk is dit, my liewe broeder. Dis vanmôre weer. Kan ek jou vanoggend goeie raad gee? Just be who you are. Dis die persoon wat God gemaak het en dis wat hy nou wil hê. Dit gaan ons nou nie lekker wees as ek nou gaan iemand anders te raak en soos iemand anders begin praat of begin voorgee. Wie is die beste Etienne wat daar is die Etienne wat ek is. God hou sommer baie van jou, sê Psalm 1. Gaan lees hom in die boodskap vertaling. How well God must like you, says the message. Die boodskap sê, God hou sommer baie van jou. Hoekom? Omdat jy dit is wat jy is. Los al die sites en al die goedertjies en wees jy net jy. Hoekom? Want God gebruik gewone mense. Hy gaan kies nie die hoor, inteendeel op 'n stadium bestraf hulle sê, wee julle skrifgeleerdes en fariseërs. Wit gepluisterde. Ja. Ouch. Hy soek gewone mense, gewone ouens. Moses, oh man, hy kon nie heeltemal in 'n normale sin praat sonder taal. Gewone God kies hom om die volk uit te lei. Iewers dalk gestaan met klere verkoop by 'n plek. En die Here sê vir hom, Moses, jy moet die sak al binne kom is. I want to use you. En hy los alles en hy sê, anytime, I'll do it. Maak se kopiekie. Dink maar, moenie worry, hy gee jou haar arm.
die van die wat nie weet nie, Aaron se naam was eintlik Aaron. Maar omdat Moses Aaron. Normale ouetjie. Joshua is een van twee wat nadat hulle teruggekom het gesê, wow, ouens, ja, ons mag dalk so springkandelyn, maar met ons God kan ons nie aanstaan. Let's just go for it. Caleb is 'n joetjie met visie. Hy sê, hey boys, dit is groot, dit is wild, dit is 'n vrede land daar. But we can do it because we've got God on our side. Amen. Dis Caleb is hy joetjie. Abraham, oh my goodness, my shattered nerves. Here, was u ernstig toe u gesê het, ek gaan die vader van baie wees? Ek bedoel, hy het al 'n paar myle opgehaal. Daniel, die profeet wat geweier het om te buig. Dan natuurlik Josef die dromer. Almal raak kwaad omdat hy droom. Ek bedoel, hallo, droom jy nog? Ja. Wat droom jy nog? Droom jy nog oor jou familie? Droom jy nog oor jou toekoms? Droom jy nog oor hierdie land? Of het jy eenvoudig gesê, alles is nou verby, dis taboe. Alles is hallo. Ons het soveel om voor te gaan nog. Yes. Hallo, jy lewe nog, wag gou so. Jy het nog asem in jou longe. Live it out. Amen. Hou op, wag vir een dag daarbo in die hemelse kamer. Moet ons weer seker mekaar. Die Here moet ons help, kerk, ons moet ophou wag vir die hemel en begin lewe, want God gebruik gewone ouens soos ek en jy hier. Moenie wag vir die hiernamaals nie. Lewe nou. Kan iemand amen sê? Ek beloof die volgende helfte van my preek is kalm. Josef die dromer, Samson. Ek weet hoeveel ouens het regwaar gedink Samson gaan dit maak. Hallo, hierdie ou nonsens aangejaag of het hulle lag, hy het sy hare geskeer. Highlights en gesit, ek weet nie wat hy alles al gedoen het nie, en toe raak hy van die pad af. Maar toe kom hy terug en sê, Here, ek is jammer, toe gebruik die Here nog steeds om 'n volk te verlos. Dawid, nadat al die broers reeds daar gestaan het in hulle groot formaat en met hulle spreekborste, wag nou, ek gaan gesaal word, sê, isn't there someone missing here? Nee, dit is allemaal, nee. Is daar nog iemand nie? Ja, maar hy pas skape op. Gaan haal hom. Yes. And the word of God says, when he walked in, yes, the man of God said, that is the one. Hallelujah. Want jy sien, kerk, nie wat die mens sien God nie, sê die Bybel. Die Bybel sê die mens sien wat voor oë is. Yes. Maar God sien jou hart. Hy weet wat die binne jou aangaan, hoor. You have to pretend to just be who you are. God is interested in what is inside of you. Right here. Nie nou, jou uiterlike. Weet jy, ek wonder of hierdie pastoortjie nie die regte ou vir ons gemeente is. Hy lyk so pragtig en hy is so mooi afgerond en hy dra das en 'n kafliens aan. This must be the man. Nee, sê Samuel. Was die kort nog eentjie? Daai een wat na skaap ruik. Yes, amen. Daai een wat verstaan hoe om 'n beer en 'n leeu te verskeer. Hy wat die pad, hy wat bereid is om sy lewe op die spel gaan haal. Hy kan vir God en die koninkryk iets beteken. Noag. Jog, hy was lief vir wyn. Baie wyn. En so mate sy seuns het vir hom gelag. Josef, hy werk met hout. Sy vrou het al pannekoek gebak. Met 7 sakke sout, ek weet nie wat nie. Maar dit was nie so maklik, Chantel, soos hierdie nie. Dit was 'n bietjie moeiliker daai jare, want jy was gaan hout haal en al die lasting nie. Maar Sarah, Here Jesus, help ons. Isak se ma, kan jy imagine wat het elke keer in die aand as die son sak deur Abraham se kop gegaan? Lord, are you serious about having kids? Here, wanneer laas het jy na Sarah gekyk? Sy is nie meer vandag se meisie nie. Hulle vang my op. En nie gesê ek gaan die vader van my. Ek praat met jou vanoggend oor God gebruik gewone mense.
Selfs Sarah met haar plooie. Jy wat in die kerk sit vanoggend met jou grys hare en jou plooie wat dink, "Wow, pastoor, ek is jammer, ek kan nie involved wees nie want ek het al 'n bietjie te oud geraak." Ek het 'n woord vir jou. Jy beter begin opruim voor die Here jou kom haal. Sit 'n bietjie polofilla op jou krake en just keep on going. Jy's nie te oud nie, keep on going. Jy hou aan voor die Here jou kom haal. Ja, maar pastoor, ek is nou nie heeltemal wat dan raak betrokke by die ouer huis, raak ek betrokke hier. Want God die Vader gebruik gewone mense. Soos ek en jy. Soos ek en jy. Esther, sy het die koning sag gemaak, Boas se vrou Rut, Hanna, wat Samuel afgesmeek het by God. Maria, Jesus se mamma wat 'n huisvrou was, ek meen, hulle was nie eens getroud nie. En hier word sy swanger. Ek weet nie van nie, maar daar is allemaal min dinge so mooi soos 'n swanger vrou. Dit is allemaal beautiful, ek moet net vertel. Oh man, ek is trots op Goodwood, julle groei. Die vrou by die put, ek meen, niemand anders as sou met die girl wou gesels het nie. She didn't have a good name. The reason for that being, sy was 'n bietjie ooractief. En hier kom Jesus en sê vir haar, "Hallo, geef vir my 'n bietjie water." Wat is jou naam? Ekskuus nou, ons is nie verstaan te praat nie, want ons meng nie eintlik nie. Is dit okay? Dis wat die mense sê. Geef my 'n bietjie water. Want jy sien, as jy geweet het wie vir jou water vra, dan weet jy ook, hy sê vir jou water gegee het, waarvan jy nooit meer sal dors kry nie. So geef my 'n bietjie water, kom ons drink. Kom ons kuier 'n bietjie, jou girl, is okay. En toe hy klaar met haar gekuier en toe sê vir haar, "Shh." So niemand sê nie. Maar sy raak die verteller van die boodskap wat 'n stad verander. Amen. Wie sou nou kon dink dat daai vrou vir die mense die stad kon gaan sê, "I met him." Sê dit, "Yes, you met a lot of hims." Jy's, hallo dame, jy's bekend daarvoor om mans te ontmoet. Sy sê, no, you don't understand. I met him, the Messiah. Jesus, the one, I met the message. Sê wat, vroukie, wow, jy het definitief te veel pitwater gedaan. Want jy sien, daar's mense wat jou aan mekaar gaan afskiet, al het jy 'n woord van die Here. Daar's ouens wat gedurig iets negatief gaan sê, al was jy by die Here. Daar's ouens wat hulle rug op jou gaan draai, al is jy 'n gesalfde van die Here. But you need to keep on going. Amen. If she decided to believe them, pastoor, hulle sê, wie's hulle? Ek meen, hallo, Nikkie van der Berg het ook iets gesê, sê wie? Moet jy nie steel nie. As jy, kan ek jou sê, hoekom staan ek vanoggend hier? Al wat ek het is 'n woord. Net 'n woord, niks anders nie. Ordinary people, like me and you. God gebruik. En daar was wonders en tekens deur die hande van baie van hulle wat ek genoem het. Daai vrou het 'n stad verander. Maar sy het 'n keuse gehad of sy gaan steur wat hulle sê. Ek dank vanoggend die Here. Sy het dan nie gesteer wat hulle sê nie. Sy het gedoen wat die Here gesê het. Sy het gaan vertel wat met haar gebeur het. En wat hy, pastoor, ek weet nie heeltemal hoe nie. Gaan vertel net wat hy vir jou gedoen het. Wie van julle is al gesond gemaak in die lewe? Wie het al 'n wonderwerk beleef wat bonatuurlik was? Hallo, that's all you need to tell people. Ek sal nooit vergeet die Rustenburg PPK, baie jare terug, graad 2, lê ek my pa, dra my in as 'n seentjie, toegedraai met verbande, kroniese ekseem, nagmaaloggend. Hulle bid vir my. Na die dokters alles gedraai, daai oggend, toe raak die Here Etienne Marie, vermaak my. Kol op my long, my pa ry boor my met 'n Ford Taunus stasiewa. Ek lê vir dood in die pad. One prayer, 18 maande oud drinkend medisyne, wat my maagie het 3 vlakprobleme gehad, wat my maagie moet stop. Ek drink die bottel uit, hulle verklaar my dood, op haar skoot. My pa sê daar staan geskryf. Al sou julle goeders drink en op goeders trap, dan sal julle niks doen nie. 'n Woord is al wat ek. Hou vas aan die woord. Hou op, daar was geprofeteer oor Etienne se lewe, pastoor Gerald, dat hierdie kind gaan vir God werk. Almal het gesê, dit gaan nie werk nie. Iemand in die vorige kerk wat ek was, het vir my gesê, jy gaan verdwyn in die AGS, jy's te klein. What he said. What he said. Ek het nodig dat iemand vanoggend hoor wat ek sê. What
as hy gesê het, kan almal maar sê wat hulle wil. En ek het vir jou nuus, daar's nog 'n paar ouens wat vir nog 'n paar jaar 'n paar dinge oor my gaan sê, pastor. Dis okay. Why is it okay? Because he said. Dis hy gesê. Ag weet wat, sê wat jy wil. 1, 2, 3 blok jouself. Geniet die spurburger op 'n maandag aand. But he said. And that's all I'm holding on to. I'm not arrogant when I say this. I'm just bold in him. Want ek begin agterkom wie ek is in hom. Sonder hom is ek niks. Maar in hom is ek meer as 'n oorwinnaar. Kan ek enigiets doen? Kan ek berge verskyn? Nie omdat ek so oulik is nie, omdat hy so groot is. Dis hoekom. Ek by my notas opbring. Ek raak te los. Gewoonlik gaan dit in ons kerk so. God die Vader se oorspronklike plan is die mens en hy sê, en God het gesê, kom ons maak mense na ons beeld, ons gelykenis. God die Vader gaan staan. En julle kan ons nou sien, daar is my skade, weet jy wat ek nou kan sien. En hy vat 'n stokkie. I just imagine this. En hy teken homself af op die grond. En hy buig af en hy gaan maak dit by mekaar. Hy vat 'n klein stokkie en druk 2 gaatjies daar wat lyk soos 'n neus. En Adam staan op, 'n lewende siel. En nou kan baie ouens sê, ag ja, hy is gebore. Hoe kom dit? Psalm 139 vers 14 sê, ek wil u loof, want u het my op come on church. U het my op wonderbaarlike wyse geskep. Wat u gedoen het, Here, vervul my met verwondering. Miskien moet ek in Engels vir jou sê, body and soul, I am marvelously made. Amen. That's what the Message Bible says. You don't have to believe it this morning, church. Keep on believing what people say about you. Jy's dit of jy's dit dat. As ek my gesteer het aan 1986 en dan niks van my lewe geword nie, want iemand het gesê, ek jy maar jy gaan nêrens in die lewe gaan nie. Guess what? Kan ek maar uitpraat 'n bietjie, moenie asseblief oor vertel nie. Hy gee nog steeds skool. Niks, met alles ek is maar onderwysers, ek hou van hulle. Maar daai onderwyser wat gesê het, jy gaan nêrens in jou lewe nie. He's still a teacher. En ek is nie vir hom daarvoor, prys die Here, gaan aan. Ek hoop dat jy sê dit van ons kinders sê. En as ek partykeer is, so 'n aspriskantjie aan my. As jy of jou vrou nou, Etienne, Marie, hoe gaan jy? Sê ek, meneer, jy glo nie. Daai selfe bug wat jy in 86 gedink het gaan nêrens hier nie. Kom ek vertel jou op pad. Ek het intussen 'n wonderlike vrou ontmoet. Ek meen, dis genade van die Here dat sy met my getroud is, nog steeds. Maar sy het byt vas. Ek het 2 wonderlike kids, Ankelie, 14 en my skaduwee Armand, 11. Ek het 'n ma, ek het 'n skoonpa en 'n Here help my, skoonma. Maar sy is okay. Ek het 'n kar waarmee ek kan ry, ek het 'n huis waar ek bly. Ek is gesond soos ek hier staan, ek weeg 126 kilogram. My vrou sê it's 126 kilos of shivering passion. Wat sê? Maar ek sien dit van die verkeerde kant af, so lyk dit vir my so. Maar wat wat mense sê? I mean, come on. Can you dink vir hom dat if you should take notice of everything people say about you, where would you have been today? You can't. You have to hear the voice of the one who created you, who spent time with you, and he took his breath and he deposited it into your lungs. God het hulle geseën sê in die Bybel, Genesis 1:28, en vir hulle gesê, wees vrugbaar, vermeerder, vul die aarde, onderwerp dit. Hy het sy seën. Daai woord blessing is also used to refer to bestowing of such, the infusion of something with holiness, spiritual redemption, divine will, or one's hope for approval. Blessing, God caused us to prosper. God took his ability, he placed it upon our ability to have godly ability. That's the kind of God we serve. That's what blessing means. Nou worry oor wat mense sê. Baie mense is vandag buite die kerk as gevolg van dinge wat mense binne die kerk gesê het. Pastoor, hulle sê. Prys die Here 1, 2, 3. Hulle kan maar sê.
Maar wat het die Here vir jou gesê? Hou op om jou ore as asblikke uit te leen vir hulle. En hoor wat sê hy? Steer jou aan hom. En kom ons sê jou gewoon nog iets sê. Daar's iemand daar buite wat altyd 'n fout by jou sal vind. Hierdie is 'n goddelike openbaring vanoggend. Mag die Here jou gees oopmaak. Daar gaan altyd, there are some people who were born and they believe they were created to find something wrong in your life. We call them training people. Jy moet julle daar steur die ouens. Ek ben, hallo, wie is God die Vader dan? Die een wat jou gemaak het in sy beeld. Dis hy wat gesê het, jy is my geliefde seun. Wat is die mens wat jy aan hom dink en die mensekind wat jy hom besoek? Jy het hom weinig minder gemaak as 'n goddelike wese. En hoor wat sê die Bybel? En hom met eer en heerlikheid bekroon. Jy is nie sommer hier jy nie. Jy mag 'n ouer die ou wees, ja. Ja, maar pastoor, ons bly aan die verkeerde kant van die highway. So wat? Ek het in 5 jaar in Kraaifontein groot geword. Nou die dag, let me just say this. Let me just say this. Ek koop 'n klompie jare terug vir my Mercedes. Baie grand, ek is baie oulik oor. En iemand vra vir my, "Jesus, ek sê vir jou Mercedes gekoop." Ek sê, "Ja." Hy sê, "Wat het jy gekoop?" Ek sê, "Die C1 uit die kompressor." Ek sê, "O, bekendjie." Ons bou 'n huis, ek en my vrou bou ons eerste huis. En ons bly nog steeds in hom, by the way. In Protea Hoogte in Brackenfell. Maar dis aan die linkerkant van Protea weg. Stasiekant. Iemand vra vir my, "Waar bly jy?" Ek sê, "Nee, ek bly in Protea Hoogte." Aan Brackenfell. Hulle sê, "Waar in Protea Hoogte?" Ek sê, "Nee, ons bly in nummer 52 Brackenfell." Hy sê, "Kyk, aan watter kant van Protea weg bly jy?" Ek sê, "Die linkerkant." Hy sê, "O, dis die ou gedeelte." God, jy kan net nie wen met mense nie. Koop jy vir jou 'n nuwe kar en is 'n 316 of 'n 318 of 'n 3 whatever, as jy vir jou, "O, ek sien die kleintjie gekoop." Sterkte moet daar, jy's mooi op pad hoor. Waar wil jy vakansie? Nee, ons hou daar vakansie. O, die meeste spoorwegwerkers stap ook gedeelik aan. Jy kan nie wen met party mense nie, maar dis okay. Dit maak nie saak aan watter kant van die spoor jy bly nie. Dit maak nie saak aan watter kant jy vakansie hou nie. Dit maak nie saak of jou huis 'n double story of 'n sitkajak of 'n 3x3 houtdokkie agter iemand se jaarkas het. It's all about the one who called you by your name and he uses ordinary people like you. Amen. So moet jy nie steur wat mense van jou sê nie. Amen. Laat hulle sê wat hulle wil. So, kom ek verduidelik dit vir jou. Daar's niks grand aan my nie. Niks. My pa het by waterwese gewerk, man. Hallo, ons het in Kraaifontein gebly. Hallo. So what? Ek werk ten minste nie nou by waterwese nie, en ek bly ook in Kraaifontein nie. Ek het so 1 treetjie aangegee binne in Brackenfell, asof dit nou iets is. Ouens, dit maak nie saak waar jy bly nie. Maak nie saak wat se motorkar jy ry nie. God die Vader het sy stempel van approval op jou lewe gesit. En hy het jou lief net wie is, man. It's amazing for. En dan sal die family wat sê, pastoor Donald, as hulle sê, "Wag, dis nie Etienne, dis okay, laat hulle dit sê." God se gedagtes oor my is goeie gedagtes om my 'n hoopvolle toekoms te gee. So dink net wat jy wil, man. High five vir jou ouens wat vir jou sterkste gedagtes het. Moet dit nie 'n slop raak. Bly net jouself. Al sê hulle wat, al dink hulle wat, wees vir hulle lief. Bid vir hulle en beloof niks. Dis vir die familie. Ek het groot familie. Ons sien mekaar ten minste 1 keer per jaar op 'n foto. En dan sê die Bybel in vers 7, "U laat hom heers oor die werke van die hande." Laat die mense sê wat hulle wil. God die Vader het jou geseën om te heers oor die werke van sy hande. Alles onder jou voete geplaas, jy is in beheer. Net nie oor ander mense nie. Pas op, dat jy nie oor ander mense heers nie. Maak nie saak wat jou posisie is hier, broer, suster, jy is nie deur God geordyn om oor mense te heers nie. Jy is geroep en geseën om oor die dinge op die aarde te heers, not people.
God is in charge of people. And you better watch out how you treat God's people. Party ons mos 'n vrye sê deesdae. Hulle sê, ons noem dit, ag, hy is maar net regge. Nee, dis nie regge, dis onbeskof. Kan ek in Afrikaans praat? Dis mos 'n nuwe ding. Ek praat van baie naby aan my sirkel. Ek het 'n baie reguit suster. Teresa wil nou nie vir haar sê nie. Ek het 'n baie reguit suster. Toe ek haar eendag gevra, sê ek van luister jou, sê ek is vir jou baie lief. Maar jou regheid en onbeskofheid loop so langs mekaar. Moenie dink omdat jy regheid is jy kan sê wat jy wil nie. Want party mense is onbeskof en hulle koppel aan regheid gee. Pas op hoe jy kinders van die Here hanteer. Dis God se eiendom en hy droom oor hulle wonderlike drome. Amen. Ja, maar ek is in 'n posisie aangestel. Ja, jy is demokraties daar verkies. Be very careful of how you treat God's people. Very careful. Want in 1 vers 8 kom die Bybel. En die Bybel sê, hy het ons krag gegee om in charge te wees. Hy het ons bekragtig om effektiewe disippels te wees. Die Bybel sê in 1 Korintiërs 12 vers 31, 1 tot 31 sê, hy gee ons 'n woord van wysheid, 'n woord van kennis, geloof, gesondmaking, werkinge van kragte, profesie, onderskeiding van die geeste, nie 'n gees van onderskeiding nie, hoor. Pastoor, ek het 'n gees van onderskeiding. Nou, waar is die Heilige Gees dan? Jy het een gees, dis die Heilige Gees. Maar jy het wel die onderskeiding van geeste. Moet ek asseblief nie offended voel nie, onderskei nog steeds die geeste asseblief as jy daai gawe het. Goed, dan gaan jy aan allerlei tale, uitlegs van tale. Maar nou sê die Bybel, een en dieselfde gees, het dit aan ons kom gee soos hy wil. 1 Korintiërs 13:31 kom en hy sê, maar beywer julle, hier kom dit nou klaar, maar beywer julle met die oog op die beste gawes. Ja, maar pastoor, hulle het van my gesê ek is 'n loose cannon. Jy hoor nie wat ek sê nie, kind? Ek sê vir jou, beywer jou met die oog op die beste gawes. Ja, maar Here, jy hoor nie wat ek sê nie, my kind? Ek sê, beywer jou met die oog op die beste. Hoekom die beste? Want God die Vader het die beste vir jou en my instoor. Hy het nie slegte gedagtes nie, hy wil jou nie verneder nie, hy wil jou nie afdruk nie, hy wil jou oplig. Oog op die beste gawes. En dan kom die gedeelte wat ek tot onlangs pastoor Gerald nie verstaan het nie. En kyk, ek wys julle 'n nog uitnemender weg. Toe wonder ek, wat is dit? Is dit 'n nuwe weg, 'n nuwe gawe? Toe verstaan ek dit in die Amplified. Hy sê, but earnestly desire and zealously cultivate the greatest and best gifts and graces, the higher gifts and choicest graces, and yet I will show you a still more excellent way, one that is better by far and the highest of them all. Ek gaan vir julle liefde wys. Interessant in Korintiërs 12 vertel van die gawes. Korintiërs 14 sê hoe die gawes gebruik moet word. Maar in die middel daarvan sê, al sou jy die tale van engele praat. Here help my. Maar jy het nie die liefde nie. Dan jy 'n klinkende metaalverleiding met simbaal. You are useless without love. Kan ek maar hy woord gebruik? Dis hoekom Korintiërs 13 in die middel is. Dit help nie. Rababasebe nog in 'n profeteer. Maar kan nie eens goed in Pick n Pay nie. Hou jou karababanda. Liefde is die middel wat alles bymekaar trek. Liefde is dit wat ons gekruis het, om sy seun aan 'n kruis te laat sterf. Liefde. Liefde. Kerk, liefde is die meer uitnemende weg. Ek wonder hoe my ma sê, sorry, ek het nie die program nie. Here help my. Daar's 'n ou koortjie wat ons gesing het, waar is hoor? Daar's 'n song wat ons gesing het, The love of Jesus is so wonderful. Onthou julle hom? Nou kom op 'n plek wat hy sê, as hoor. So high, you can't get over it. So low, you can't get under it. So wide, you can't get round it. Love, wonderful love. The love of Jesus is so wonderful. The love of Jesus is so wonderful. The love of Jesus is so wonderful. Love, wonderful love.
iemand wat ook al van jou gesê het. It is so high. You can't get over it. Ja, maar pastoor, ek kom uit 'n familie uit waar so low. You can't get under it. Ja, pastoor, jy verstaan nie, ek is nog nie klaar gestudeer nie. Ek dit van dit sê, so wide. You can't get round in love. Wonderful love. Ja, maar pastoor, ek is nie op die kerkraad nie. En ek het nie vir die so high. Yes, hallelujah. You can't get over it. Pastoor, maar wat jy nie verstaan nie is, mense sê vir jare en jare negatiewe goed van my in die kerk. So low. Can't get under it. Pastoor, niemand het my nog ooit eens gedruk in die kerk nie. So hard. You can't get wrong. Love. Yes. Wonderful love. Yes. Pastoor, maar niemand het my nog eens 'n kans gegee. Ek probeer so hard. So hard. Yeah. You can't get over it. Pastoor, maar ons het die mooiste kar nie. So low. Maar pastoor, ons is vir jare so love, wonderful. As jy vanoggend met die plek sê keer, ek het lank genoeg gestaan, kom vinnig hier na vore toe, gou. Ek het my hand op jou sit, gou. Somewhere along the line, iemand die verkeerd behandel of iets, ek het my hand, ek gaan nie lang bid nie, kom net gou hier na toe. Ek moet dit volgens jou release as an ordinary person to be used by God, quickly. Iemand vir my op 'n probleem asseblief. My God. So, when kan jy dit vir my probeer speel asseblief? Ek weet eers wat is die systeem doen maar 'n genius as jy weet maar net. Ek weet nie hoe nie, ek weet nie hoe die goed derde nie, kom so high. The love of Jesus. I think it's G, try G. The love of Jesus. He's so wonderful. The love of Jesus. He's so wonderful. The love of Jesus. He's so wonderful. Love. Wonderful love. He's so high. You can't get over it. So low. You can't get under it. So wide. You can't get around it. Love. Wonderful love. Just one more time. So high. You can't get over it. So low. You can't get under it. So wide. You can't get around it. Love. Wonderful love. Vader, baie dankie. Ek release volgens die mense. Gewone mense. Enough is enough. Jy hoef vir niemand terug te staan. Niemand. Jy is okay, hoor. Okay. Jy is okay, jy is great, jy is marvelously made. Marvelously made. In my image, says the Lord. I thank you, Father. Ek dank die Here gister en eergister is vergete van hierdie wonderkaf. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Op wonderbaarlike wyse word God gesê. Bless you. Bless you. So high. You can't get over it. So low. You can't get under it. So wide. You can't get round it. Love. Wonderful love. Ek dank U, Vader.
Ek dank U vir wonderbaarlike genesing. Love, wonderful love. It is so high. You can't get over it so low. You can't get under it so wide. You can't get round it, love, wonderful love. Amazing. Listen. Enough is enough. Ek dank die Here vir die liefde. In die volheid van die Here. In die volheid van die Here. In die volheid van die Here is Here. In die